Welkom by die Ligpunt Kerk podcast. As Ligpunt Gemeente is dit ons begeerte om God te verheerlik deur disippels te wees wat disippels maak en 'n kerk te wees wat kerke plant. Geniet hierdie week se preek. Ek dink een van die mees tragieste, hartseerste, verwoestende gevoelens is een van fatalisme. Nou, dis 'n groot woord in Engels, is dit net fatalism, en dis daai gevoel wat ons kry wanneer ons dink dat hierdie is maar net hoe dinge gaan wees. Met ander woorde, hierdie is hoe die lewe is, en niks gaan actually verander nie. Hierdie is hoe ek is, dis maar net wie ek is, en hierdie is my man of vrou is, hierdie is hoe my familie is, hierdie is my vriende is, en niks van dit sal actually ooit verander nie. Hierdie is hoe werk gaan wees, hierdie is my Bybelstudie gaan wees, hierdie is hoe my week mag gaan wees, en dis maar net hoe die samelewing is, en ons moet dit net aanvaar en met dit saamgaan. Dit was al so lank so, dat ek nie regtig kan sien hoe dit nou ewesklik kan anders wees nie, of daar 'n ander uitweg is nie. Dit gaan waarskynlik dalk net so wees vir altyd, of selfs dalk net erger raak. Maar sien, soos ek genoem het, is een van die boodskappe in Handelinge, dat hierdie eenvoudig net nie waar is nie. En dit kan nie waar wees van ons nie. Sien, Jesus Christus is nie dood nie, hy is nie ver nie, hy is nie stil nie, hy is nie swak nie, hy is teenwoordig en aan die werk in die wêreld, in die vooruitgang van sy wil en in jou lewe. Hy is lewendig, en wat hy begin het op aarde, is hy ook besig om nou te voltooi. Handelinge is nie iets ver nie, is net iets wat aangaan waar ons nou is. Hy is vol verrassings, vir kerke, vir families, en vir jou. John Piper som met vir my baie goed saam in 'n quote, ek wil hê julle moet saam met my lees. Hy sê, the point of the book of Acts, the point of the kingdom of God, the point of the Christian life is that Jesus is alive and in charge of the world, and that he butts in and changes things. He does not like fatalistic attitudes. He does not like pessimistic, cyclical views of history or personal life or family life. Views that say things just go in circles, they don't get anywhere. The yo-yo of fate never comes off its string and sails in some wonderfully unexpected arc through the sky. And say the world is not a machine, it's a drama. And there is a live author-director named Jesus who can and does jump on the set anytime he wants to and boggy the minds of the actors who think they know the script. Sien, dis wat Handelinge vir ons wys. Dis met hierdie agtergrond wat ek wil hê ons moet kom na die teks vanaand. En so, ek wil hê ons moet konteks kry oor waar ons weer is in Handelinge, en dan wil ek vir ons bietjie dieper induik in hierdie twee wonderwerke wat Petrus gedoen het, en sien, okay, wat kan ons kry daaruit, en hoe kan ons dit toepas op ons lewens, en hoe kan ons ook vandag nog met verwagting leef dat Jesus wil kom en dinge radikaal omkeer. Okay, so kom ons kom by die konteks. Ons weet dat daar 'n wye vervolging plaasgevind het in Handelinge, spesifiek vanaf Handelinge 8, waar Stefanus gestenig was. So na Stefanus gestenig was daar erge vervolging van die kerk. En ons sien hoe Saulus 'n groot rolspeler in hierdie was. Hy was een van die voorste manne wat commit het om Christene dood te maak en te vervolg. En so, dit moes actually regtig maklik en tempting wees vir die kerk in daai tyd om te dink, hierdie is hoe dit gaan wees. Dis hoe erg dit gaan wees vir nou en vir altyd, en amper al 'n bietjie moedeloos te raak dat hulle net aanhou gaan vervolg word, en te dink die momentum is so groot, en eintlik te dink oor hierdie gaan net erger raak. Hoorie, is daar dalk 'n uitweg? Hierdie vervolging raak moeiliker en erger, en te dink wel die bose is dalk net te sterk. Daar sal nie vrede wees vir die kerk nie. En so ek dink hierdie is hoe meerderheid van ons baie keer ook dink oor ons geloof, oor ons kerk en oor ons lewens, om te dink hierdie is maar net hoe dit gaan wees. Ek sê nie almal nie, maar van ons dink dalk so. Maar as ons regtig besef dat wie Jesus is, dink ek ons vinnig agterkom dat hierdie is nie 'n gesonde manier om te dink nie. Want sien, Jesus wil nie vasgekeer word in enige patroon van normaliteit of passiwiteit nie. Jesus is kreatief met al die mag in sy hand om die dobbelstene te laat rol soos hy wil. En so wat ons kry is na hierdie vervolging en hierdie erge vervolging na Stefanus en hoe die kerk moes dink, is dat ewe skielik uit die blou kom Jesus
hy verskyn aan Saulus. En dis die tipiese preek van laasweek. En hy vat 'n sleutelrolspeler in die vervolging van die kerk en hy keer sy lewe om. Saulus word radikaal bekeer en word Paulus. Die een wat vervolg het, word nou die vervolger, omdat hy veg vir Jesus en die radikaalste sendeling ooit geword het. En die resultaat van hierdie omkeer, die resultaat van hierdie radikale inkeer van Jesus om dinge om te draai uit die blou, sien ons in vers 31. So the church throughout all Judea and Galilee and Samaria had peace and was built up. Niemand sou kon droom dat hierdie kan gebeur nie. En ook so skielik nie. Vervolging, wreedheid, verspreiding en dan skielik kom Jesus en hy keer dinge om. Hier is wat hy doen. So skielik soos die weer verander in Pretoria, dis so skielik Jesus kom dinge doen. En dis hoe ons moet dink oor hom. En so van hier af wil ek net vinnig, ons moet bietjie terugkyk in ons lewens. Net soos ons vinnig teruggekyk het in Handelinge en net dink gou, hoe het God al reeds ingekeer en ingebreek in ons lewens? Net om te weet dat hy het al reeds indien nie almal van julle se lewens ingebreek nie. Weet nie wat die aanddiens was, 'n bietjie langer as 'n jaar terug, 10 mense daarbo, met 1 bandmember. Dit was 'n vol band. Dit was amper 50 mense hier binne. Hoeveel van julle het nie mense hier ontmoet wat jy gedink het jy nooit in jou lewe sal ontmoet nie? Vriendskappe hier wat eg is en waar is, wat jou lewe kom omkeer het. Community gevind wat jy nêrens anders sal kry nie. Regtig hier 'n besef en 'n verstaan gaan kry van wat die gospel is en wie Jesus is. Hoe het Jesus in jou lewe ingebreek in die laaste jaar? Dink terug en besef, Jesus kom en keer dinge om. En hy wil dit aanhou doen. As ek net my eie lewe vat in die laaste 3 jaar, 'n klein snippet, het ek by Ligpunt aangekom en 'n kerk gekry wat God dien en wat Jesus preek. Ek het die gospel vir die eerste keer regtig begin snap en gesien wat Jesus vir my gedoen het. Geleer wat genade is, want ek nie baie vir myself of iemand anders gehad nie. Hierso het ek vriende ontmoet wat die naaste familie geword het. Vriende wat ek nooit in my lewe sou kon droom ek sou kon hê nie. Ek het 'n vrou ontmoet wat ek nie gedink het, nou nog steeds nie dink ek verdien nie. En ek het die geleentheid gekry om vir die volgende 3 jaar te kan swat, God se woord te bestudeer en 'n dieper verhouding met hom te bou. En is 'n gift van hom af. Dis net klein manier hoe Jesus in my lewe, groot manier hoe Jesus in my lewe ingebreek het, maar ek wil hê jy moet weet dat Jesus al reeds in jou lewe ook ingebreek het. En as hierdie dalk vir jou moeilik klink en jy verstaan dit nie of jy glo dit nie regtig nie, wil ek nou hê kom saam met my na hierdie teks. Kom sien wat Jesus hier kom doen het en glo hy kan dieselfde doen in jou lewe. Ons kom terug na die bekering van Paulus. Sien ons dat selfs in daai tyd, selfs na die bekering van Paulus en na daar 'n bietjie vrede was in die kerk het God nie opgehou om verrassings te bring nie. Ons sien hy hou nie op om dinge radikaal om te keer nie. En so Lukas gee vir ons 2 stories oor die bediening van Petrus wat wys dat God steeds deurbreek om dinge om te keer op radikale maniere. Ons ons kyk vinnig na die 2 stories. Die eerste een sien ons in vers 32. Petrus gaan na Lydda, ek weet nie wat te sê nie, maar anyways, daar waar hy 'n verlamde man met die naam Aeneas vind. Die teks sê vir ons, en hier is nog belangrik, dat vir 8 jaar was hierdie ou verlam. Vir 8 jaar was Aeneas verlam. 8 jaar lank het hierdie man gedink, hierdie is hoe my lewe gaan wees. Ek is verlam, hy kan niks doen nie vir homself omtrent nie. Hy het nie regtig hoop nie, hy is verlam. En die kommentators op hierdie teks sê, hy was heel waarskynlik nie 'n Christen eers gewees nie. En so vir 8 jaar lank is dit sy posisie. En hy glo hierdie is hoe dit gaan wees. Hy dink nie dinge gaan verander nie. En dan kom Petrus net. En Petrus sê vir hom, Aeneas, Jesus Christ heals you. So, radikale omkeer in sy lewe. Hy sê, staan op, loop. Imagine dit. 8 jaar lank is jy verlam. En iemand sê net vir jou, Jesus genees jou en jy kan opstaan en loop. Daai persoon sy hele lewe het net daar in 'n oomblik verander. En ons sien die teks sê dan, almal in die dorp het dit gesien en almal het na die Here toe gedraai. Jesus kom en draai een man se lewe om en die hele dorp kom tot bekering. Die tweede storie wys ons hoe Petrus van Lydda af gaan
die stad Joppa toe, en hy gaan daar na 'n disipel, genaamd Tabitha, wat reeds dood is. Nou Tabitha was iemand wat wel Christen was, en baie diensbaar was. Ons sien hoe die vroue praat, oor die goed wat sy vir hulle gedoen het. En Petrus gaan, en hy kom daar aan, en hy volg amper 'n sinonieme patroon as wat Jesus gevolg het, toe hy 'n dogtertjie wat dood is genees het, en hy gaan op na die kamer, en hy sê vir die mense om buite te gaan, en Petrus kniel en bid. En ek dink dit is net belangrik om dit ook raak te sien, hy wys weer eens, net soos met die verlamde man, dat sy geloof is in Jesus en nie homself nie. Soos God Petrus gebruik, dink ek nie hy is die een wat oulik is om hierdie goed te kan doen nie, hy sit sy geloof in Jesus, absolute afhanklikheid van hom. Nie in enige aardse goed, aardse mense, tradisies of magic nie, maar in Jesus. En so met die wete dat Jesus sy gebed antwoord, sê hy vir Tabitha, staan op. En so betree Jesus die drama van Tabitha se lewe, en hy keer die dood om. En so hierdie wonderwerk het ook bekend geword, op 'n sinonieme manier as in die vorige dorp, en baie mense sê die teks het gedraai na Jesus, en geglo in hom. En so dis die twee stories. Nou dit klink baie dieselfde, maar is tog een of twee klein goedjies wat ek net wil hê ons moet raak sien in hierdie twee goed. Daar's een verskil wat nogals duidelik vir my gekom het, maar daar's 'n paar goed wat ek net wil hê ons moet leer voor ons aanbeweeg na wat dit vir ons beteken. Met die eerste storie sien ons 'n man wat, soos ek gesê het, heel waarskynlik nie 'n Christen is nie. Okay? Hy kon absoluut niks doen vir homself nie. Hy's verlam. Hy het nie acts of charity gedoen soos Tabitha nie. En vir 8 jaar lank is hy verlam, en Petrus kom, en God gebruik Petrus as instrument om hierdie man se lewe totaal en al om te keer. Tabitha aan die ander kant leer ons was wel 'n Christen. Ons sien dit oor hoe die mense praat van ons, hy het baie goeie werke gedoen en baie daarvan wel liefdadighede gedoen. Acts of charity. En mens kan argumenteer dat op 'n mate dalk sy dit verdien dat God inbreek in haar lewe. Ek meen, sy was regtig 'n goeie disipel. Met ander woorde, die kontras wat ons hier moet sien is dat God kom en hy keer lewens om van beide Christene en nie-Christene. Die wat dit moontlik verdien dalk, en die wat dit absoluut glad nie verdien nie. Want God is soewerein, en hy kan doen wat hy wil. En alhoewel hy Petrus gebruik het, moet ons raak sien nou, en ons gaan later kyk, daar was wel 'n atmosfeer waardeur God gewerk het. En dis meer te doen met Petrus en hoe God hom gebruik het, en ons sal by dit uitkom. Maar ek wil hê ons moet sien dat God is hier in beheer, nie die mens nie. God is hier in beheer, nie ons nie. Ons kan nie iets ouliks doen vir God om in te keer nie. God besluit waar hy wil inbreek. En so as jy sit, en ons hoor hier twee stories, wil ek hê jy moet hoor dat, as jy dalk nie Jesus ken nie, dit is aan die begin genoem, en ek het vinnig ook genoem wat vroeër is, dat Jesus het vir jou gesterf. Sodat as jy glo in dit, het jy saam met hom gesterf, en jy kan saam met hom opstaan en nuwe lewe ontvang. Hy wil in jou lewe inkeer en inbreek. As jy nog nie 'n ware verhouding met hom het nie, hoor vanaand. Hy wil inbreek in jou lewe. Wees ontvanklik vir dit. Moenie keer teen dit nie. En hy kan in jou lewe inbreek. Maar selfs as jy sit en jy's 'n Christen, al vir jare, dalk 'n jaar, hoe lank ook al, God wil nog steeds inbreek in jou lewe. En hy wil nog steeds amazing radikale in jou lewe doen en deur jou lewe doen. So moenie huiwer om ontvanklik te wees nie. Wees oop en verwagtend vir wat hy wil doen. En so vir ons bietjie meer prakties raak, wil ek hê ons moet sien dat ons 4 dinge wat ek net wil ons moet in ag neem van die 2 wonderwerke voor ons bietjie verder beweeg. Die eerste is die verlamde man was 8 jaar verlam. En ek noem 8 jaar want dit is nogals 'n lang tyd. En so ja, God breek in en hy kan dit doen wanneer hy wil. Maar partykeer moet ons ook geduldig wees. Dink net hoe geduldig moet hierdie persoon wees om te dink iets gaan gebeur. Vir 8 jaar lank al, as jy 'n Christen en jy voel dalk vanaand jy's bietjie in 'n woestyn, wees geduldig. Wees ontvanklik en verwagtend, maar wees geduldig om te weet dat God kom en doen die onmoontlike wanneer dit sy tyd is. En hy weet wat is goed. Met Tabitha se opwekking uit die dood, wys Petrus vir ons iets wat ek genoem het, dat hy sy geloof in Jesus plaas om die onmoontlike te doen. En ek wil hê as ons dink oor hierdie, moet ons ook besef dat wanneer God gaan inbreek en wanneer hy jou kan gebruik, is wanneer jy jou geloof in hom plaas en nie in jouself nie. Dan sien ons met beide wonderwerke, en hier is belangrik,
het God die eer gekry, deurdat die gospel versprei het in beide dorpe en klomp mense tot bekering gekom het. So wanneer ek praat van God wat radikaal inbreek en amazing dinge doen, en jy dink dalk in jou kop nou oor, daai kry job sal amazing wees, of as my vrou maar net bietjie meer soos, of my man net bietjie meer soos, en jy dink aan radikale goed, of goed wat jou dalk gaan bevoordeel, weet dat God het hierdie eer gekry, nie die mens nie. En so wanneer God inbreek, en deurbreek en dinge omkeer, is dit sodat sy naam verheerlik word, en sodat mense hom kan ken, en tot bekering kom. En die laaste ding wat ek wil hê ons moet ook sien hierso is dat met beide wonderwerke het God deur Paulus as instrument gewerk. Dis dan nou meer hoe dit sê. So wat ons leer hierso, dalk in een sin, is dat God werk deur mense om in te breek in ander mense se lewens waar hy die eer kry en Jesus verheerlik word. En ons kan vra in die lig van hierdie teks, kan genesings soos hierdie vandag nog gebeur? Kan 'n verlamde persoon loop en iemand uit die dood opgewek word? Dis 'n moeilike vraag. Ek dink van ons sal dalk in ons koppe sê, ja, ek dink dit kan gebeur, maar ek glo nie regtig dit sal gebeur nie. En so, my eerlike antwoord is, ek sien geen rede hoekom hierdie nie kan gebeur nie. Want dieselfde God, dieselfde Jesus, dieselfde Gees is aan die werk vandag. Hoekom God dit sal doen, of nie sal doen nie, kan ek nie vir jou sê nie. Maar wat ek dink ons hieruit kan vat, is om bietjie meer te besef dat God soveel meer kragtig en radikaal is as wat ons koppe ooit sal kan begryp. Om te besef dat die Christenlewe is supernatural. As Jesus deur sy kruisdood en opstanding en die werk van die Heilige Gees jou van dood na lewe kon bring, van 'n weeskind na familie gebring het, hoeveel te meer kan hy nie nog doen nie? En ek wil hê ons moet hierso luister, ek bedoel dit met baie liefde, maar ek dink, en ek het gister baie geworstel met hierdie. Ek dink ons plaas limite op ons Christendom. En ek dink ons plaas limite op ons God. Ek dink ons begin te rasioneel dink oor hoe dinge moet werk. Ons wil hê dat B moet volg op A, of dat 1 + 1 moet 2 gee. Hoeveel van ons bid baie keer net vir dinge wat ons actually regtig dink sal kan gebeur? Ons bid dat ek 'n regtig lekker nagrus sal hê wanneer ons lê op 'n baie sagte matras in 'n baie lekker kamer. En ons bid vir 'n lekker dag en baie keer vir beskerming en is dinge wat belangrik is en ek sê ons moet nie bid vir dit nie. Maar my vraag is wanneer laas het ons gebid vir iets wat ons regtig geloof voor moet hê? Iets wat ook bietjie buite die boksies is. Iets waar ons bietjie laat gaan uit van beheer. Waar ons bietjie dalk ongemaklik selfs gevoel het met daai gebed. Ek dink ons wil regtig graag in beheer wees. Ek wil regtig graag in beheer wees. En is bang om vir radikale goed te bid. Ek dink die manier hoe ons deur lewe wil gaan is soos met 'n GPS aan. Waar ons presies weet dat oor 200 meter gaan ons links draai, oor 300 meter gaan ons reg draai, ons moet daai afrit vat, plaas om net die foon weg te gooi en te sê, Here, laat U wil geskied. C.S. Lewis het gesê, a naturalistic Christianity leaves out all that is specifically Christian. Die Christenlewe is supernatural. En so ek herhaal, God werk deur mense om in te breek in ander mense se lewens, maar hy kry die eer en Jesus word verheerlik. So nou is die vraag, hoe lyk die atmosfeer? Hoe lyk die atmosfeer in aanhalingstekens waardeur God kan inbreek en lewens verander en dinge in die wêreld kom doen sodat hy die eer kan kry en mense na hom toe draai in bekering? En ek sê nie hierdie is presies hoe dinge moet wees vir God om te werk nie. Ek wil hê ons moet dit verstaan. God kan werk op enige manier soos hy wil, maar ek sien tog hier in Handelinge, soos God vir Petrus gebruik het, waarvandaan Petrus gekom het, dat God hom gebruik, is daar 'n bietjie van 'n atmosfeer wat geskep was onder die kerk, wat God gebruik het om amazing, wonderlike, radikale dinge te doen. En so ons kan daaruit leer en vra, okay, maar hoe lyk hierdie atmosfeer? Hoe moet ons dan wandel as kerk en individue,
sodat God kan kom en radikaal dinge doen, en sodat ons ontvanklik kan wees vir wat hy deur ons wil doen. En so, vers 31, die tweede deel, antwoord vir my hierdie vraag. As jy die Bybel sê, kyk saam, ek dink dit kom op nie. Die tweede deel van vers 31 sê, and walking, hier is hoe die kerk gewandel het, walking in the fear of the Lord, and in the comfort of the Holy Spirit, the church was multiplied. So dat is twee belangrike goed, fear of the Lord and comfort of the Holy Spirit. So Petrus in die kerk het gewandel in die vrees vir die Here, in 'n ontzag vir die Here, en in vertroosting en comfort van die Heilige Gees, en dit was die atmosfeer waarin Jesus inbreek en waardeur hy dinge kom verander het. En ons kan vandag dink, maar dit klink bietjie soos opposites. Ontzag vir die Here, vrees vir die Here, en comfort of the Holy Spirit, vertroosting van die Heilige Gees. Maar wat ons sien is, op 'n magical, amazing, supernatural manier gebruik God hierdie twee saam om amazing dinge te laat gebeur. En so kom ons vinnig, ontleed net daai twee, voor ons dit weer bymekaar sit. Vrees vir die Here, die wat hele paar weke terug hier was vir spreke, Johan het nogals in diepte op dit gegaan, so ek gaan vinnig recap. Vrees van die Here is 'n opsomming om in awe te wees van wie God almagtig is. Te besef hoe heilig is, en besef hoe oneindig kragtig hy is. Die vrees van die Here is wat die disippels ervaar het, toe Jesus die storms bedaar het, en toe Ananias en Safira dood neergeval het. Jy maak nie net lig van hierdie God nie. Hierdie God is nie net daar vir ons persoonlike gebruik nie, hy is lewendig en kragtig en onkeerbaar, en hy is ewig heilig. En daarom kom ons met nederigheid na hierdie God toe, met ontzag na hom toe. Okay, so hier is die eerste eienskap van die atmosfeer, is 'n vrees, 'n gesonde ontzag vir die Here. Die tweede wat ons kry is die comfort of the Holy Spirit, die vertroosting van die Heilige Gees. Nou hier is 'n bietjie meer tricky een dalk vir ons, hoe lyk comfort of the Holy Spirit? En ek dink ons in ons koppe baie vinnig aan 'n tipe comfort waar dit maklik is, en waar ek baie rustig voel dalk, wat nie altyd verkeerd is nie, maar ons dink dalk aan dinge wat smooth en maklik moet wees. En die gevaar daar is ons hartloop gereeld na wêreldse comfort toe. Want die moderne lewe bied vir ons oneindig baie tipes comfort. Oneindig baie tipes roetes wat ons kan gaan om comfort te kry, wat dalk smooth en maklik vir ons lyk en die lewe vir ons dalk bietjie eenvoudiger maak. Maar ek dink nie heeltemal dis wat comfort of the Holy Spirit beteken nie. Die Heilige Gees se comfort is om 'n vertroue in Jesus te hê en nie in jouself nie. Dit is om nie net gemaklik te wees in jou eie spasie nie, maar in wat die Gees wil doen in en deur jou. En dis baie keer 'n bietjie 'n scary ding. Dit vereis baie keer van ons om te laat gaan en bietjie beheer oor te gee aan die Heilige Gees. En so Marshall Segal som hierdie op in 'n baie mooi manier vir my. I say comfort in these verses clearly is not dependent on physical health or financial security or what we call quality of life. It's so much more reliable and satisfying than any of those things. You see, Christian comfort does not mean the absence of suffering, but the presence of hope and joy stronger than any suffering we might experience in this life. Nothing can threaten or diminish the comfort we find in Jesus. Okay, so hier is die twee eienskappe. Twee eienskappe wat atmosfeer skep vir radikale inbreek van Jesus om dinge te kan omkeer. En is hierdie twee dinge. Is hierdie twee dinge wat moet sigbaar wees in jou lewe en in die lewe van aandiens. En dis my hart en my wens vir elkeen van julle en vir aandiens is dat julle sal aanhou wandel in hierdie twee goed en daai spanning teenoor mekaar. Ontzag vir die Here en 'n vertroosting, 'n comfort in die Heilige Gees. En so ek wil afsluit met 'n prentjie van hoe hierdie dalk mag lyk. Okay? Wanneer ek dink aan hierdie twee goed, is die enigste goeie prentjie wat ek kan dink, dalk gesteel het, niemand sal weet nie, is soos om te lewe in die oog van 'n orkaan. Okay? So 'n orkaan, daar sal 'n prentjie opkom, ek gaan vir 'n rukkie daar bly, ek sal nou verduidelik. Vir die wat nie weet nie, orkaan of hurricane is 'n tropiese sikloon met winde bo iets soos 120 km/h. Dis flippend sterk winde. So enigiets in die pad van so 'n orkaan word verwoes. Totaal en al vernietig. Dis
kragtige, powerful winde, en jy wil nie in die pad van so 'n ding kom nie. Neem ek aan, want ek was nog nie daar nie, anders sou ek nie hier wees nie. Maar, hier's die amazing ding, die Columbia Encyclopedia sê, by contrast, tot hierdie sterk winde, the hurricane eye is almost calm, experiences little or no precipitation, and is often exposed to blue sky. Okay? Die hurricane eye is waar die pijltjie wys. Okay? Die middelpunt. So wanneer Lukas in vers 31 sê die kerk het met ontzag voor die Here geleef en bemoediging van die Heilige Gees, is dit soos om rond te vlieg in die oog van so 'n orkaan. Jy is in die oog van 'n orkaan waar die comfort of the Holy Spirit is, maar met 'n goddelike krag wat om jou beweeg, en jy in daai oog is diep bewus van hierdie goddelike krag wat maak dat jy in ontzag vir die Here leef. Maak dit sin? En so dis my hart vir aandiens hierso, dat jy sal leef in kalmte en in vrede van die Heilige Gees en wie hy is en wat hy vir jou beteken, maar tog so bewus van wat om jou aangaan en die krag wat God het om jou te gebruik in ander se lewens en selfs wat hy kan doen in jou lewe. En sien van ons gaan weg einde van die jaar, van ons bly, van ons het ander fases van lewens wat ons betree volgende jaar. My hart is vir elkeen van julle om hierdie te onthou. Rus in die oog van God se liefde en comfort en vertroosting, met die absolute bewustheid van wat hy kan doen deur jou, van sy goddelike krag, en lewe in ontzag vir hom, en kyk hoe God dit gebruik. Sien, dit is baie interessant dat hierdie gedeelte, wat ons hier vanaand lees, word vroeër genoem van saints, die woord saints. Dit is die eerste keer in Handelinge wat hierdie woord genoem word. Nou saints, wat in Afrikaans heiliges beteken, is eenvoudig net 'n woord wat beteken anderste. En so wat ek wil ons moet onthou is dat ons as aandiens en individue moet in die lig van hierdie anders wees. Wanneer ons lewe in die oog van so 'n orkaan, lyk dit anderste. Wanneer mense instap, moet hulle sien hier's iets anderste. Jy is so confident in jou identiteit in Jesus, so bewus van die Heilige Gees se krag en comfort, maar tog is daar een of ander krag wat om dit beweeg en 'n bewustheid van hoor hier is iemand hier teenwoordig, God Almagtig. Dis anderste. En dis my hart vir elkeen van julle dat hierdie sal waar wees van ons. Hierdie sal waar wees van aandiens. En julle dit nie sal vergeet nie. En so ek het hierdie quote vroeër in Handelinge al gelees. Ek het nie presies seker wie dit geskryf nie, ek het iewers 'n artikel gekry, maar ek wil weer lees en ek wil hê ons moet dit weer hoor. Want dis waarheid. As ons dink oor Handelinge, moet ons so dink. Its message can't be locked in the past. Its accomplishments can't be neglected or relegated to a bygone era. Its miracles can't be separated to another age. The same Spirit is still active. The same Christ still rules. And the same God still sustains His church. Ons aandiens gaan vanaand in hierdie vakansie en in die volgende jaar en in die jaar wat kom en rus in die oog van God se liefde en omgee. En bewe vir die wind van sy heilige krag. Wees so aandagtig vir God om in te breek in jou lewe en in die wêreld in amazing maniere. Wees verwagtend en ontvanklik vir hom. Wees ontvanklik dat Jesus kan deurbreek in jou stilte tyd. Wees ontvanklik en verwagtend dat Jesus jou gebedlewe kan vlam gee. Wees verwagtend dat hy jou familie kan verander, jou verhoudings kan verander, mense kan red wat jy nie dink gered kan word nie, dat hy kettinge van sonde in jou lewe kan breek en wil breek. Moenie limite op jou gebed plaas nie. Maar plaas jou geloof in Jesus. En bid, laat jou wil geskied. Kom ons bid. Almagtige Vader, ons kom na hier in soveel nederigheid. Here, ons is so bewus van U krag. Soos ons hierdie teks lees. Maar ons sukkel baie keer om dit heeltemal vas te vang of te verstaan. En ek dink baie keer ons kan nie dit vasvang en verstaan nie. Here, mag ons 'n prentjie kry van hoe dit lyk om te lewe in ontzag vir U, maar tog in the comfort of the Holy Spirit. Here, kom vertroos die wat moet vertroos word. Ontmoet elke persoon waar hulle is en maak ons almal tog bewus van U krag wat
lewens kan verander, wat die wêreld kan verander, wat vanaand hier in spesifieke mense se lewens kan deurbreek om iets om te keer wat moet omgekeer word. Here, mag ons nie klein dink oor U nie, of in boksies dink of bid nie. Maar Here, laat gaan en glo in wat U wil hê vir ons en vertrou dat U kan amazing dinge kom doen. Here, mag U wil geskied in ons lewens, nie ons wil nie. Help ons om nie in beheer te wil wees nie. En Here, kom en gebruik U woord. Ek vra dit in Jesus se naam. Amen. Vir meer inligting oor Lig.Kerk, besoek gerus ons webwerf op www.lig.com of kontak ons gerus by info@lig.com.